As jy maar weet, episode 5. Dit is 'n ander Adrian Olivier wat vrydagmiddag stiptelik om 6:00 met 'n blou dubbelkajuit bakkie voor Rika se hek stop. Saam met hom is daar manne met 'n laabak herwinningsvoertuig wat blykbaar die geel fiets moet kom haal. En jammer dat dit nou eers gebeur, maar Adrian was glo elders betrokke gedurende die week. Vanmiddag is die man aangetrek vir die okasie, netjies in 'n kniebroek en 'n boshemp waarop die groot 5 geborduur is. Is dit jou eie bakkie? Vra sy versigtig om hom nie seer te maak nie. Sy probeer om nie raak te sien hoe aantreklik hy regtig is nie, selfs nog meer as wat Jan de Rand was en sekerlik gelukkig 'n ouer weergawe as sy daaraan mag dink. Ja, my eie persoonlike wettige bakkie. Ek het papiere vir hom, as jy dit wil sien. Daag haar uit, maar hoekom vra jy? Want as ek jou mag herinner, fluister sy, toe sy sien dat haar gaste van die kleiner houthuis ook op daardie oomblik daar stop en nou nader kom om sleutels te kom haal. Daar staan 'n gesteelde motorfiets onder my huis. O, Dad, fluister hy terug en maak sy oë groot. Ek hoop nie jy het intussen die polisie gebel en dat dit 'n trap is en dat hulle my vanaand wil kom toesluit nie. Want ek wil eerder by jou kuier as om in die selle te slaap. Olivier, sis sy en stap saam met die mense weg na die kleiner eenheid op haar erf. Die manne van die insleeptrop geniet nou ook eers Adrian Olivier se aandag. Hulle moet mooi werk met die geel fiets, hoor sy hom sê. Hy gaan uit sy sak vir die ding se herstelwerk moet betaal en hy hoop hulle mense gaan goeie werk daarmee doen, want die eienaar van die fiets mag nie weet dat daar 'n klein mishappie gebeur het nie. Skuilie man, besluit Rika en sluit vir haar gaste die kleiner plekkie oop. So lyk die huisie binne. Dubbelbed een kant aan die regterkant en 'n bankbed aan die ander kant. As jylle eendag vriende wil saambring, of as mense met klein kindertjies die plekkie wil huur. Die laapbaas tot jylle beskikking, en nou dat die motorfiets uit is, is daar plek onder die groot houthuis vir jylle voertuig ook. So trek asseblief in, regs, dit is my kar wat links staan, en die deur daarachter gaan na my deurmekaar studio toe. Maar almal parkeer sommer so oop en ooral in die veld, keer die man. Jy kan maak soos wat jy wil. Ek voel gewoonlik net veiliger as motors agter die heining staan. Dis ook vir hyenas en ander diertjies wat dit dalk mag oorweeg om aan julle voertuig se bande te kom proe. In daardie geval trek ons maar in. En daar slaap 'n vlakvark familie reg onder julle huisie. Adrian kom al geselsend aan toe die insleeptrok wegtrek en deur voor in olifant weg, wegdraai om stadig deurpad langs terug weg te ry met die geel fiets. Ek hoop julle het 'n lekker sterk fliks om in die aande te loer na die diere wat om die huisie wei. Mens kan hulle hoor. Ek het nog al 'n flits gebring. Die man draf stap om hulle karretjie te gaan haal waar hy buite die houthuis geparkeer staan. En daarmee draai Adrian ook om en stap na sy bakkie wat hy ook buite die heining gelos het. Rika stap agter hom aan. Hy gaan seker nou ry. Die kuierstories was waarskynlik net weer een van sy grappe, want hy klim agter sy stuurwiel in en sluit die bakkie aan. Maar toe ry hy ook in en gaan stop reg agter Rika se rooi terroris binne in die houtheining. Sy maak toe maar die hek ewige dienstig agter hulle albei toe en stap na Adrian toe. Hy klim uit sy bakkie en laai 'n koelhouer uit sy bakkie en toe beduie hy vir haar in die rigting van die braai area. As jou gaste die lapa gebruik, waar braai ons twee? Braai ons? Ek dog jy het net die fiets kom haal, spot sy. Maar toe sy sien hoe sy gesig val, besluit sy om die man darm nie heeltemal te terroriseer nie. Hy het darm van haar skilderye gekoop en miskien sien sy vriende dit in sy huis raak en wil dalk ook eendag daarvan koop. In hierdie bedryf maak 'n mens nie deure toe nie, net die pad na jou hart.
Toe maar, ek het 'n klein stoepie aan die agterkant van my studio met 'n ingeboude braaier. Sy gesig lyk weer beter, ten spyte van die feit dat daar intussen so 'n effense trekkie van behoedsaamheid om sy mond verskyn. Rika, en hoe die res van jou week jou behandel? Vra hy later, toe hy die braaivleisvuurtjie aan die brand begin maak. Darm nie kinders vermoor maandag nie. Ek vermoed as dit die geval was, sou ek seker daarvan in die koerante of op die omgewing se sosiale media gelees het. Ek het hulle buite laat werk. Hulle het kleibeeltjies gemaak en toe lyk hulle skoolklere na die tyd soos joune, toe jy uit die modderbad opgestaan het. Ek dink daar was 'n paar ma's wat my dalk sou wou vermoor daaroor, lag sy. Wel, my klere was onherstelbaar. Die langbroekse regterknie het 'n reuse gat ingehad. Voor ek dit laat herstel, koop ek liewer 'n nuwe een. En jou knie? Ek sien jy loop steeds so bietjie krippel. Het ook in die slag gebly. Hy lig sy kniebroekse pyp versigtig op sodat sy kan sien. Ag, hemel Adrian, hoekom het jy nie gepraat nie? Maggies, verstaan jy niks van die manlike ego nie? Ek val my voor jou business en dan wil jy hê ek moet erken dat my knie se nerf af was. Dis gelukkig amper weer gesond. Ek loop net 'n bietjie versigtig wanneer roofie trek. Julle mans is baie snaaks. Is jou ego te groot vir 'n ou pleistertjie op die knie? Heeltemal te groot. Pleisters is vir 'n kinders. Spot hy en hou 'n bottel cider voor haar. Ek hoop jy hou daarvan. Ek het gedink is nog te warm vir rooiwyn. Ek hou baie daarvan, dankie. Sy vat dit by hom en neem 'n slukkie. Maar sy volgende woorde laat haar dit amper weer met 'n boog uitspoeg. Gaaf, want ek het vir ons nog 6 in die bakkie, sy yskas vir die pad môre. Ons kry Louis Aschenborn daarom eers 12:00 môre in Skakuza. So ons hoef nie te vinnig te ry nie. Hy draai besorg na haar toe. Assies toch, Rika, verstik jy, neem nog 'n slukkie van jou cider. Sê weer, kry sy dit uiteindelik uit. Watter deel, die verstik jy, of neem nog 'n sluk van jou drankie? Hy klink so onskuldig, sy kan hom amper glo. Nee, die deel van Aschenborn, hoe ken jy vir Louis Aschenborn, en hoekom moet ons hom in Skakuza sien? Sy haal skaars asem. Nie ons nie, Rika, ek moet hom daar sien. Hoekom is jy so verbaas dat ek hom ken? Vra Adrian rustig en haal die pakkie vleis wat hy gebring het uit die koelhouer. Ek dog hy is net 'n gewone bloubil ondersteuner. Louis Aschenborn is een van die grootste kunshandelaars op die net, kry sy dit uiteindelik uit. Haai, wraggies. Onse oom Louis. Adrian klink opreg verbaas. Dan wil jy hom seker graag ontmoet. Nee, beslis nie. Miskien, nee, ek gaan nie saam met jou Skakuza toe ry nie. Ag, nee, jy het dan ja gesê. Ek gaan nie alleen ry nie. Hy skud sy kop heen en weer. Wanneer het ek ja gesê? Sy gleur hom verontwaardig aan. Dinsdag aand, toe ek jou gebel het. Ek het jou mos gevra oor Saterdag. Hy sug swaar. Wel, dan gaan ek ook nie. Ek sal maar vir oom Louis se bejaarde suster se skaapvel pantoffels vir haar eers volgende jaar gee. Sies tog. Anders moet ons dit maar met die skip stuur. Dit vat net so lank en soms raak jy goed weg op die skepe. Skaapvel pantoffels vir 'n tannie in Switserland. Waar kom die goed vandaan? Vra Rika skerp. Van my broer se fabriek in Klokkelaan af? Dit is spesiaal vir die 85-jarige tante as jy gemaak. Verbeel sy haar, of is daar nou trane in Adrian se mooi swart oë? Jy weet sy het haar linkervoet se een toon jare gelede met 'n pistool weggeskiet. Hier in Afrika. Sy het vir 'n pof adder gemik en haar groot toon getref. Broer Hendrik maak elke 4 jaar spesiaal vir haar hierdie pantoffeltjies,
sodat sy dit in daardie ysige winters in die Alpe kan dra. Elke 4 jaar, roep Rika geskok uit. Dit is koud in die Alpe. En hoeveel jaar het 'n tante van 85 nog oor om skaapvelpantoffels uit Suid-Afrika persent te kry? Dit klink soos 'n goeie daad van manne met goeie harte. Dit is natuurlik nou, as sy hom kan glo. Hy staar in die vlamme. Die laaste keer wat sy pantoffels gekry het, was sy 88. 88, wat is dit, Adriaan? Dit is mos 80. Maar daardie ou pantoffeltjies is seker nou gedaan, want sy leef daarin. Dit is so gemaklik vir 'n 84-jarige tannie met een groot toon missing. Nou wanneer vlieg meneer Aschenbond terug Switserland toe? Vra Rika ferm. Sondag aand uit Skukuza met 'n klein vliegtuigie tot in Johannesburg en daarna reguit Zurich toe. Adriaan pak die fles op die kole en verduidelik. Hy kan darm so een keer 'n jaar Wildtuin toe kom. Miskien kom hy volgende jaar weer. As ons almal die lewe hou, tant Asje ook. Hoekom moes hy dit nou byvoeg? Dink Rika wrevelrig. Dis presies wat in haar gedagtes ook omgaan. So môre is die enigste geleentheid wat jy het om die pantoffels persoonlik vir hom te gee, vra sy. Ag, of volgende jaar, as hy dit maak. Tensy ek het vir haar deur die pos stuur. Maar o ja, ek onthou nou weer, Suid-Afrika het mos ook nie meer 'n posdiens nie. So, hoe doen 'n mens dit deesdae? Ek weet nie, jy stuur dit seker maar saam met iemand, besef sy ook. Dit is hoe sy pakkies vir haar kind oorsee stuur. Ja, het ek ook gedink. Dit kan net beter wees as het uit Skukuza gaan. Maar ek gaan nie alleen ry nie. Hy het klaar besluit, wys sy houding, en klaar gepraat daaroor. Hy lig die deksel van die driepootpotjie wat sy een kant op die vuur kom neersit het. Sampioen en roomaartappels, my gunsteling gereg. Wys dit vir my, dreig Rika. Die aartappels, sy wenkbraue is in twee ysklike vraagtekens saamgetrek. Maar hy hou steeds die deksel van die vatlappie in die lig. Nou kom nader, dan kyk jy self. Nee, Adriaan, nie die aartappels nie. Die vervlakste pantoffels. Sy kan hom klap of liefkry as hy so maak. Maar liefkry is nie 'n opsie nie. So sy bal haar vuiste langs haar sye om haarself onder beheer te kry. OK, dis op die sitplek aan die passasierskant van die bakkie. Adriaan draai die vleis om en gooi geermiddels oor. Voordat sy hom regtig 'n oorvee gee, gaan sy liewer self kyk of hy die waarheid praat. Sy raap sy bakkie sleutels op en stap deur die studio en gaan sluit die deur van die bakkie onder 'n luide hondjie chunk oop. En so waar, in 'n bruin papiersak is daar 'n paar pantoffels waarvan die een se toongedeelte opgevul is met sagte skaapvel. Sy kyk op en sien dat Adriaan haar in die deur van haar studio staan en dophou. Hy leun teen die kusyn met sy arms oor sy bors gevou en op sy aantreklike gevreet is daar alweer 'n hoogs geamuseerde uitdrukking. Sy sluit die bakkie, druk by hom verby en stap terug na die stoepie aan die agterkant toe. Adriaan, jy ry môre Skukuza toe. Haar besluit is geneem. Jy kan nie 'n tannie van 85 so in die steek laat nie. Ek laat haar nie in die steek nie. Ek stel die saak net 'n bietjie uit, want ek ry nie graag alleen nie. So eintlik is dit jy wat haar in die steek laat. Hy steel 'n olyf uit die Griekse slaai wat sy gebring het en die sak daarna op 'n stoel neer. Dit lyk asof hy nie 'n probleem op hierdie aarde het nie. En hy gaan nie toelaat dat sy tot enige van sy probleme bydra nie, deur op sy gewete te speel nie, wyse houding. Goed, ek sal saamry, gee sy boedel oor. Dit kan in elk geval tog nie so sleg wees om 'n dag in die Wildtuin te spandeer nie. Sy doen dit in elk geval gereeld self, alleen. Skukuza toe, sê hy, dankie tog.
Dit sal regtig lekker wees om geselskap op die pad te hê. Hy sit entoesiasties regop, sy gesig straal, asof hy haar nie in die situasie ingeboelie het nie. Toe vra hy, kan jy Duits praat? Nee, glad nie. Ag, dis nou jammer. Adrian klik met sy tong. Jy sal moet vergewe, die ou man praat nie juis Afrikaans nie en sy Engels is beroerd. Wel, ek gaan in elk geval nie eens probeer om met hom te praat nie. En daar is 'n voorwaarde. Beloof my, jy praat nie met Louis Aschenburg oor my skilderwerk nie en ook nie oor Nonjana se goed nie. Sy gaan staan reg voor hom en hou haar wysvinger op. Hy moet besef dat sy ernstig is. Hoekom nie? Omdat hy 'n kunsthandelaar is, soos jy ook tereg opgemerk het, sal die inligting hom nogal interesseer. Veral die feit dat jy vir Nonjana ken. Hy hap kastig na vinger. Adrian, hou op om grappe te maak. Ek bedoel wat ek sê. Louis Aschenborn is 'n walvis in die kunsbedryf. Hy speel nie met klein geld nie. Ag, sies tog. Ek dink hy's maar en kleinere gebou, veral nou dat hy ook verby 80 is, vreeslik gekrimp in die laaste jare. Hoe kan jy die arme ou klein mannetjie iets soos 'n walvis noem? Vra hy. Vergeerlik man, hy spandeer groot geld aan die kunste. Jy weet wat ek bedoel, Adrian. Hemel, kan jy nooit ernstig raak oor enigiets nie, roep Rika verontwaardig uit. Adrian is of vreeslik dom, of vreeslik ligsinnig, of hy hou homself absoluut soos iemand wat niks weet nie. Figuurlik, ja, ek praat ook van sy figuur. Hy is omtrent so hoog en so maar. Soos wat Adrian beduie, lyk dit asof die arme Aschenborn man aan 'n vreemde spesie pygmee verwant is. Nee, hy is nie dom of ligsinnig nie. Hy is so glad soos 'n paling, maan sy haarself. So oppas vir hom. Wel, ek het hom nog nooit in lewende lywe gesien nie. Ek moet jou seker maar glo. Sy weet dat haar houding vir Adrian wys dat sy hom nie glo nie. Maar nie dat het hom enigszins pla nie. Hy is so rustig soos 'n seekoei, wat 'n lekker leeplek in die vlak water gevind het. Wel, jy moet my altyd glo. Adrian se kop gaan boonop op en af, soos wat hy sy geloofwaardigheid onderstreep, en toe gaan sy kop heen en weer. Ek jok nooit. Nee, maar jy is net altyd vreeslik snaaks, en alles is vir jou grap. Kan jy nooit ernstig raak nie? Ek is altyd ernstig, maar ek hou daarvan om het op 'n snaakse manier te stel. Maar ek vra nederig om verskoning as jy voel my grappe is stuitig en ontstellend. Sodra ek die rooi wyn skink, sal ek oorslaan na ernstige grappe toe. Sal het beter by my hoë ouderdom en grys wordende hare pas? Spot die man, wie se enigste grys hare waarskynlik slegs onder 'n elektron mikroskoop sigbaar is. Hy moenie met haar sukkel nie. Sy sal hom terugkry. Ouderdom, wag, draai na die lig dat ek kan sien. Nee, wat, vir 75 lyk jy besonder goed, antwoord sy, terwyl sy hom lank en deeglik beskou. Niemand het besluit dat jy moet op 'n snaaks wees nou dat jy so verskriklik oud is nie, Adrian. Ek is nie 75 nie. Ek het nog vele jare oor om daar te kom, meer as 20, roep hy verontwaardig uit. Just checking, spot sy hom ook, en hy lag maar net verlee. Nou weet sy darm min of meer wat sy ouderdom is. En as sy hom kan glo, is hy darm nie ook jonger as sy soos Jannie. Inteendeel, hy is 'n paar jaar ouer as sy, en dit is 'n goeie begin. Maar sy ruk haarself onmiddellik reg. Daar is nie 'n begin nie. Sy wil nie weer 'n man in haar lewe hê nie, en veral nie iemand wat haar aan Jan laat dink nie, en dalk nie iemand wat haar gaan probeer uitvang met iets nie. Jou tafel lyk mooi. Dit is duidelik dat Adrian nou besluit het dat sy ernstiger oomblikke op aarde aangebreek het toe hy oorstap en vir hulle elkeen 'n glas rooiwyn skink. Dankie.
Sy tuur deur die kleerweeu heining na die donker veld daar naby, bang dat hy dalk sal agterkom dat haar heel dag al hartseer emosies is wat vlak in haar lê. Die laaste keer toe sy op hierdie stoepie gekuier het, was dit met haar mooie Jan in beheer van braai sake. Haar Jan, dink sy weer met 'n wrang smaak in haar mond, wat nooit haar Jan was nie. Sy moet van hom vergeet en oppas om nie weer in die stelfde strik te trap nie. Mans soos Jan en Adrian stel nie belang in verbly en blywende verhoudings nie. Hey, waar is jou kop, vroumens? Adrian waai met sy hand voor haar gesig. Die vleis is gaar en jy is op 'n ander planeet. Ek het die slaai sous vergeet. Sy spring haastig op, bang dat hy die nat op haar wange raak sien en stap met die kort pad trappies daarop na haar huisie bo op die agterstoep. Maar toe sy terugkom, is Adrian se rustigheid vanself, waar hy ook weer oor die donker veld uitkyk. Ek is seker dat ek die silhouet van 'n hyena herken het in die bos daar links van die alwyn. Hy ruik seker ons braaivleis. Wel, as hy hier is, raak die vlak varke onder die huisie van hulle trolley af. Vanaand gaan die kuiermense van hulle weet. Sy lig haar glas. Nou ja, op die bos. En Adrian, dankie dat jy weer vir ons in Marloth Park kom kuier het. Wel, ek kan nie regtig hier wegbly nie, antwoord hy en trek sy skouers op. Ek is mal oor die plek. Dit maak twee van ons. Vir die eerste keer sien sy raak het Adrian alles op die kole uitgepak het. O my aarde, jy het hopeloos te veel vleis gebring. Ek dink nie ons gaan by die wors uitkom nie. Rika sny vir haar net die punt van 'n teebeen af, toe sy sien dat Adrian sin sy bord amper vol hê. Dan is daar nog sosaties ook. Ja, die wors is eintlik padkos, ontbyt, verduidelik hy. En druk die vleis een kant toe, sodat daar 'n diminutiewe gaatjie oopgaan vir sy aartappels en slaai. Jy kan vir ons van daardie broodrolletjies smeer en saamneem. En koffie? Het jy 'n fles om vir ons koffie saam te neem? Ja, koffie. Ek sal maak. Sy begin vreemd opgewonde voel oor die vooruitsigte om 'n dag Wildtuin toe te gaan. En al wil sy dit nie erken nie, sien sy veral daarna uit om dit saam met Adrian te doen. Dit is uiteindelik lekker om 'n man te leer ken wat haar sentimentele gevoele oor die bos deel. Jan was nie onverskillig nie, maar hy was nie heeltemal so lief vir dit alles so sy nie. Jan het van enige plek op aarde gehou, solank daar mooi vroue ook is. Rika hou Adrian onderlangs dop. Hy geniet sy kos, hy geniet die lewe, dit is duidelik. As haar pad met Jan net nie so aaklige manier geëindig het nie, sou sy nogal vir iemand soos Adrian kon lief word. Maar nee, sy kan dit nie weer toelaat nie. Sy moet aanhou onthou dat dit juis met sy tipe is waarmee sy haar rieme degelik styf geloop het. Word vervolg.